Ouens, daai wag man, ouens, ouens, ouens. Jy man, jy, jy. Jy man, daar het die ding, waar het die ding, ah, waar het die ding? Wat sê julle my ma se kinders? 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 You got this. Wat sê julle my ma se kinders en welkom terug by die Aware Show waar ons vir julle die ins en outs gee van colored mense. My naam is Sean Dion, as you know, and I am your host with the most. En ek is Jessica Haldeblik. Vandag het ons 'n baie spesiale episode waar ons colored female superheroes celebrate. Veral mense wat nie teruggestaan het nie, maar wat geveg het vir ons land, Sean. En whenever ek op die nuus kyk, sien ek altyd information en op die nuus sien ek altyd net van black struggle heroes en ek sien niks van ons colored mense nie. En ons colored mense het basically net so hard gefight vir ons country. Ouwe. As die waarheid wat hy nou daar praat. Julle, follow asseblief vir ons op social media. Laasweek se social media vraag was gewees: Dink julle die forced removals is 'n direct cause vir waar colored mense nog vandag vir hulle self bevind? Gesels 'n bietjie met ons, man, asseblief, moenie so wees nie. Aso, nou, ons gaan nou oor na iets gebied toe, saam met Jessica, en sy gaan 'n bietjie vir ons information gee van nog female superheroes wat 'n massive legacy behind gelos het. So, ouwe, kom ons gaan oor na iets gebied. Ek is Jessica Haldeblik en het sy geweet: Zainunisa Cissie Gool is 'n hero wat geveg het vir die freedom wat ons vandag enjoy. Sy was 'n voice vir die voiceless, 'n krag wat nie gebuig het nie. Cissie Gool, gebore in 1897, was die eerste colored vrou in die Kaapstadse Staatsraad. Maar sy was meer as 'n politician. Sy was 'n vegter. Yeah, I said a word wrong, so I said stats or something. Ek is Jessica Haldeblik en het sy geweet: Zainunisa Cissie Gool is 'n hero wat geveg het vir die freedom wat ons nou enjoy. Sy was 'n voice vir die voiceless, 'n krag wat nie gebuig het nie. Cissie Gool, gebore in 1897, was die eerste colored vrou in die Kaapstadse Stadsraad. Maar sy was meer as 'n politician. Sy was 'n vegter. In die 1950s het sy haar mense beskerm teen die Group Areas Act. Daai wet wat families uitmekaar geskeur het en plekke soos District 6 vernietig het. Sy het geveg in hofsake, protests gelead en nooit gepap vir enige ietsie. In 1949 het sy gehelp om die Non-European United Front te stig, 'n beweging teen apartheid lank voor die wêreld werklik besef het hoe boos dit was. Cissie Gool het nie net vir haar tyd geveg nie, sy het vir ons geveg. Haar legacy leef voort in elke stem wat steeds geregtigheid soek. Cissie Gool, we salute you. Oor na Sean. As per usual, ken julle die vibe. Follow vir ons op social media. Laat vir ons weet of julle weet van enige nog kwai superheroes wat hulle legacies agterlos en wat nou nog 'n mark maak in ons land. Awe, ons gaan nou na 'n ad break toe, want voor daai gaan ons gejoin word by 'n gevaarlike poet wat vir ons 'n nice poem gaan gee. Awe, oor na julle toe. Kwai. Ek is 'n diamant in die grof. My waarde diep begrawe in die aarde, soos moeder aarde met 'n siel, ontskep in 'n tyd fossiel. My ontdekking, jou oë verblind deur my strale, my pa se bloed in my bloedvate. My verlede geborduur met 'n nuwe kultuur. My skoonheid soos die van 'n koning hang wat voortbring voetspore in die stof in die vorm van 'n kring. My verlede geborduur met 'n nuwe kultuur. My Boesman bloed vir 'n halwe ei verkoop. My origin silenced, misunderstood. So kom binne in my kraal, want soos Dawid dans ek kaal deurskynend en openlik op die lyn. Lewendige woord bring ek my oes voort soos 'n tydbom slat my waarheid jou krom, my waarheid ruk jou oordrom, my pen hak vas die waarheid in my kwas, skiet ek met 'n woordegeweer, los ek 'n soet geur soos stofgelaaide blaaie, slat my soet geur jou nuusgaaie, skrif verfyn, vergete bloedlyn geaktiveer bo natuurlik in my hoofare, soos mis op die blare, gewigtig maar tog lig, belig soos 'n diamant ontdek in Boesmanland, want ek is 'n diamant in die grof, ongeslyp, gebore uit 'n sacred bloedlyn, hier uit die are uit, en ek val in sinne, my emosies vlek paragrawe wat jou trane aktiveer, wat weer galm van boodskappe, hoop, liefde, inspirerende dimensions gedompel in my DNA, uitgekerf in my breinstof, wat jou gedagtes laat ontplof. Ontplof, ontplof soos plofstof, want ek is 'n diamant in die grof. En ek val in sinne in my emosies, plek paragrawe wat jou trane aktiveer, wat weer galm van boodskappe, hoop, liefde, inspirerende dimensions,